Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag en baie welkom hier by ons oggend of ons oordenking tyd saam. En soos jy nou dalk al weet, ons is besig om te praat oor die verpersoonliking van die woorde van Jesus. Wat dit beteken is, ons gaan kyk na die Bybel, al die rooi letterwoorde. Onthou jy nog toe hulle die Bybel uitgebring het en Jesus se woorde was in rooi gedruk geweest. Dis ek het met so 'n Bybel groot geword. So vinnig het ek gesien wat sê Jesus, wat sy woorde. Maar ons sal later meer daaroor vertel. Vandag se gedeelte is Johannes 2 vanaf vers 4 af. Nou die voorgedeelte is die wyn het opgeraak en Jesus sê toe of Jesus se ma sê vir hom, hulle het nie meer wyn nie en dan antwoord Jesus met hierdie woorde. Wat het dit met my en jou te doen, vrou? My tyd het nog nie gekom nie. Hier's woorde wat ek en jy baie verpersoonlik of moet verpersoonlik. Dit is, wat het hierdie situasie met my en jou te doen? Is dit deel van wat Jesus se wil vir jou lewe is? Nou wat ek daardeur bedoel is, of wat Jesus daardeur bedoel, ons raak baie keer besig met soveel, kan ek sê, gemors. Ons raak ontsteld oor soveel onbelangrike stories. Ons hou ons besig met die nuttelose, doellose goed in hierdie lewe. En Jesus vra jou, wat het dit met my en jou te doen? So, hier's iets van, is jy gefokus op wat is God se wil vir jou lewe? Is jy net besig met die dinge wat regtig God se wil is? As mense vir my sê, ek het nie genoeg tyd om alles te doen wat ek wil doen of moet doen nie, dan is my vraag altyd, dalk is jy besig met goed wat nie in God se wil is nie. Want God se wil vir jou lewe, daar is genoeg tyd om dit te doen. So Jesus gee vir ons 'n baie belangrike tydsbestuurskrifgie hier van, met wat is jy besig? Is dit in God se wil? Wat het dit met jou te doen? So ek en jy kan hierdie vraag vra, is ek gefokus? Is ek besig met God se wil of is ek besig met 'n klomp onbelangrike dinge wat my lewe oorvol maak en wat nie in God se wil is nie? Kom ons vat Jesus se woorde persoonlik op. Is jy besig met dit wat jy regtig besig moet wees? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir Jesus se wysheid van wat het hierdie met ons te doen? Is dit in God se wil vir ons lewens? Here, help ons met daai wysheid, help ons met daai onderskeid, help ons om nee te sê vir goed, help ons om nie te wil deel wees van alles nie, help ons om net in U wil te bly. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.